Muammer Kasu was van kleins af liever kos maak en is deesdae 'n beroepschef. Hy het in 2015 ribbekies en burgers vanuit sy kostrok genaamd Rack and Grill by geleenthede begin verkoop. Hierdie stalletjie in Pleinstraat in Kaapstad het sy besigheid tydens die inperking van ondergang gered. Kasu sê sy smash burger is al lank op die spyskaart. Ons het my flamegrill hamperspatty gemaakt en ons sommer al ons so toppings opgegooi, mushroom sauce, grilled mushrooms, cheese, chili, alles net so. So ons het alles by mekaar gesmash. Dat is wanneer ons smash burger kom. So ons nie is die miskien strakke mamse burgers met die eister plat gedruk mee. Verlede week het hy 'n prokureursbrief van Rockhou Mamas ontvang. En het gesê dit nou voor 48 ure gee om dit te change of om af en sy minuut te haal. Hy het vir 'n grasieperiode van 14 dae en 'n vergadering met die kidskosgroep gevra. Hulle het dinsdag vergader. Ons het ons daar uitloop. Ek het baie lekker gevoel, maar toe gisteraand op middag het hulle 'n preslees uitgestuur. En wat hulle daar op die preslees gestuur het en wat ons in die meeting vergadering gehou het, is twee verskillende goed. Rockhou Mamas het gister in 'n media verklaring gesê hy het Rack and Grill toestemming gegee om die naam Smash Burger, 'n handelsmerk wat hy besit, te gebruik. Die restaurantketting wat deel is van die Spur groep het ook sy kliënte om verskoning gevra. Kasu is egter ongelukkig omdat daar steeds in die verklaring aangevoer word dat hy Rockhou Mamas se handelsmerk gebruik het en omdat die maatskappy hom nie om verskoning gevra het nie. Rockhou Mamas wil nie kommentaar lewer op die ongelukkigheid oor die verklaring nie. Dit maak nie saak wat hierdie burger op die spyskaart genoem word nie. Dit is 'n smaakervaring van die hoogste gehalte. Net in Tron, Enies, Kaapstad.